Nou ja, ek het hom daarbo 'n bietjie gelyk gesny en die kant ook bietjie afgesny. Maar nou het ek hierdie plaat gemaak. Maar ek het hom nou met 'n skouer gemaak hierso, sodat ek kan inskuif Dis nou hy pas. Hy gaan net mooi druk. Dan pas hy presies en dan wil ek net gou hierso die verf afskuur dat ek gou kan die volswys vat. Maar ja, dit lyk nou so. Dit lyk al baie beter, maar beter is aan die vorige kant. Nou ja, hier het ek hom nou ingeswys. Hy is ordentlik vas hierdie ding. Nog 'n paar plekke wat ek net wil toemaak, maar ek meen hy sap hierdie ding. Hierdie ding is al nooit weer uitkom hierso nie. Nou hier is onder wat hom gevat het, maar hy is ordentlik hierdie ding is vas. Nou hier is ons waar die fender kom ons nou onder op sy ding vas. Hy was maar dun geweest, dus sny ek hom net heeltemal uit hierso. Nuwe stukkie plaatjie insit en buig. Het ek weer 'n nuwe bracket gemaak vir die fender om vas te kom. Maar ja, lyk al baie beter, man, baie beter. Mooi so onder. Ordentlik. Ek gaan net silikon op die kante sit en dan gaan ek daai, dis ek sit so soos rubberizing, maar is meer teerige ding. Weet jy, ek ruik teer op die ding. Maar hy word flipper hard, so rubber ding, maar hy word baie hard. Hy is dik, so ek gaan dit opsit daar. Nou hierdie deur hier venster werk nie. En die deur maak nie oop nie. Nou ek gou hierdie goed uithaal. Laat ek net sien wat hier binne aangaan. Iets fout daar binne. Nou ja, laat ek bietjie kyk wat hier aangaan. Kyk waar. Kyk wat steek hy weg. Oh, jongens, gaaf. Ek sien hierdie ruit se. Oh, hier is die ruit, maar hy is heeltemal gebuig. Een kant toe lyk my. Kyk daar. Kan ek nie sien daar nie. Nee, hy is heeltemal gebuig. Sy moet uitkom. Ei, ei, ei. Ok, ek gaan hom gou uithaal. Nou, ek het hom uitgehaal, maar kyk hierso. Hy is gebuig en die stukkie plastiek wat die ruit vashou is af. So aan die kry. Kan niks met hom doen nie. Hier gebeur het, nê. Hierdie boutjie het sy washertjie is nie groot genoeg nie. Toe gaan hy deur daar, deur daai gaatjie. Toe skuif hierdie arm wat die venster vas het, toe skuif hy uit. En toe hak hy seker vas en toe bly hy ou die ry draai en toe wind hy daai hele ding op. So ek dink dis wat die fout hier is. Maar ek het eintlik geprobeer buig, hy is te hard daar. So ek sal maar kyk of hy aan die ander kant kry. Nou ja, hier is die ou fender. Maar kyk hierso. Hierdie ding. Kyk, die roes het hom bietjie gevat, nê. Hier agter is alles opgeroes. So ek kan hom nie gebruik nie. Nou het ek 'n ou bakkie seëne gekry wat nou pas en alles. Ryk redelik. Hy lyn op mooi alles. Nou moet ek net hierdie paar duitjies uitkry. En ek moet hier onder ook net reg in sit, want ek onder net 'n nuwe bracket maak wat hy onder kan vat. Kan ek hom gebruik. So Ja, hy lyk mooi. Binne is ek hom nou klaar met die vloer en alles. Dis nou alles reg. So ek vorder hom. Stadig maar seker. Nou het ek hierdie ding. Die modderskerm is nou op. Daar is 'n gat, maar ek weet nou nie waar die gat moet wees nie. Want ek wil hom nie nou maak nie, want dan sit ek die deur op en dan kry ek hierdie afstand nie reg nie. So ek gaan maar eers los. Eers die deur opsit, dan kan ek hom oplyn. Maar ek weet daar is die gat. Oh, daar het ek gemerk waar ek dink die gat moet kom. Oh, ja, daar is net daar het ek gedink. So ek moet nou maar eers die deur opsit voor ek verder kan gaan met my fender.